Goeiemôre en weer eens welkom hier by die woord, ons oggend oordenking tyd saam. Ek gaan vir jou lees Psalm 69 vers 6 en 7 en dan ook vers 10. Hy sê: "O God, U weet hoe dwaas ek is. Ek kan my skuld nie vir U wegsteek nie. Moenie dat hulle wat op U vertrou deur my beskaam word nie. Here God Almagtig, moenie dat hulle wat U dien deur my verneder word nie, o God van Israel." En dan sê hy: "'n ywer vir U huis brand in my. Die beledigings teen U gemik tref ook vir my." Wat Dawid hieroor skryf is iets van: Here, ek het U so lief en ek het die kerk so lief, U huis, U tempel so lief, dat baie keer doen ek verkeerde dinge en dan kry die kerk seer of Christenskap kry seer. Baie keer tree 'n Christen verkeerd op en dan sê mense: "Ja, tipies weer Christene." En dis waaroor Dawid hier skryf. Hy sê: "Here, help my dat ek nooit so sal optree dat die kerk of Christenskap of dat U 'n slegte naam sal kry nie." En hy sê: "Wat dryf hom?" Hy sê: "Dis 'n ywer vir U, Here. Ek het U lief met alles binne in my. En moenie dat my optrede gelowige mense, Christene, sal seermaak nie." Kom ons bid dit saam dat die Here ons daarmee sal help. Here, help ons vandag dat ons optrede nooit U naam, U saak, U koninkryk skade sal aandoen nie. Dankie dat U ons daarmee sal help. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien weer môre.